Ok, ons gaan nou uit by Buffelsdrift na die 2 duim reen wat hulle in 'n paar dae gehad het of 3 dae gehad het. So as jy nou hier deur die hekkie gaan. kyk hoe lyk my bakkie van vanoggend al. Nou as jy nou hier gaan en sit jy nou jou voertuig in vol haai. Is nou in vol haai? Want dis lekker snotterig. Obviously raai ek soos 'n paluka op die ding. Maar jy moet daarom so klein bietjie konsentreer as jy op spoed is, want hy is rarig, rarig. Wat? As jy nou voel die as ek briek trap en gly ek net, want check nou, ek gaan nou ry. Briek en dan gaan jy. So, as hy o, gros, hierdie is bietjie diep. Sai. Okay, jy sien nou sit jy ding op spoed. Okay. Okay, hier kom nou iets spesiaals. Ek moet spoed vang, ons gaan vasval hierso. Yes! Lekker! Dank u. Nog een beetje water. Oké, dat gaat door. En dit is hoe die rijdt nou lijkt. Oké, maar ons is nog niet klaar hier. Dan kan ons een beetje spoed van. Ze rijdt daarom al amper 80. En dan moet je breek lang voor die tijd. Want glij je te veel. Ek geniet dit nou baie aan. Oké. Een beetje storiger. Waters aan, vang spoed, dan gaat ons. Woe, hallo, daar kom die gat uit. Jo, hallo. Yes, my gly nou lekker, my gat kom hier altyd uit. Yes, het iemand hier voorgespeel? Genugtig. Ja, iemand was stout hier gewees. Iemand het hier kom. Yes, hallo. Ho, fuck. Hier, my gat, my bliksem, check al. Wow, my koos. Ek bly nou net spin. Hier is net modder. Wow, my genugtig. Hou bakkie hou. Yes, snot modder. Ek draai nou amper lok, ek kom amper links as hy se begin gly. Yes. Oh my gros, hierdie gat is diep. Gat hy. Jullie pakkie gaan val met. Check hoe glad is dit, dit is so, oh my gros. Ok, daar is hy, een hand bestuur poging. Yes, jy kan nie deur daai ding met 'n gewone kar ry nie. O, gros, breek. Hier, gaan. As is uit. Dit was briljant. Nou weet hulle, die Buffelsdrifters kry swaar. Hulle moet maar by die huis lockdown. Lekker. Wag, hier is die laaste plassie. Hier is die laaste. Laaste plassie. Woehoe. Ah, brilliant.